En met wie chat julle twee so vroeg in die oggend op julle selfone? Met mekaar. Ekskuus? Ek het met Faatjie gepraat. En ek met pa. Maar kos geld om so met mekaar te praat. Nie op Skype nie. Ons het oor my Wi-Fi koneksie gepraat, nie oor die selfoonnetwerk nie en getoets of dit werk. En toe werk dit. Ek het nie 'n klou waarvan julle nou praat nie. Ma, die twee het hulle selfone soos walkie-talkies gebruik om met mekaar te praat. Maar hulle was 'n paar tree van mekaar af. Sou dit nie meer sin maak om net nader te loop en soos gewone mense met mekaar te praat? Dit is verouderde tegnologie. Ons gebruik cyber technology. Pa, sê maar net dat pa en Dik gaan daarvan hou om met speelgoed te speel. Wel, presies, boys and their toys. As dit nie vir hierdie laaitjie was nie, was ek nie tegnologies so gevorderd nie. Probeer jy sê ek is stupid omdat ek nie weet hoe my viesige interweb te werk nie. Huh? Ek kon lank voor jou ge-SMS het, moet dit nie vergeet nie. Ja, maar vandat ek my laptop het, het ek jou tegnologies verbygesteek. Soek jy die tegnologiese bord pap oor jou kop, hè? Jy is net ontsteld omdat jy, wat het jy gesê is jou ma nou weer? Rekenaar ongeletterd. Ja, is wat jy is, ongeletterd. Ek is wat? Pa, daar's 'n helse verskil tussen rekenaar ongeletterd en net ongeletterd. Ja, maar jou ma is besig om agter te raak. Selfs ou Neville Naidoo se vrou kan Facebook en Twitter en al daai goed. Ek stel nie soveel belang in flop en computer games. Maar die internet is nie 'n computergame nie. Julle dink ek is stupid omdat ek nie weet hoe om 'n computer te werk nie, nê? Ja, maar elke keer as ek jou wil wys om my laptop te werk, dan het jy nie die tyd of die geduld nie. Dit is jy wat nie geduldig genoeg is met my nie. Dis soos toe jy my probeer leer kar bestuur het. 'n Man moet nooit sy eie vrou leer kar bestuur nie. Dit weet ek nou. Maar ek dink dieselfde geld vir komputers. Ma moet dalk liewer net 'n komputerkursus gaan doen. En dan moet ma vir ma 'n laptop kry. Om wat mee te maak? Ek het eerder 'n nuwe wasmasjien nodig. Mens kan nie e-mail stuur met 'n wasmasjien. Jy kan ook nie vuil sokkies en onderbroeke was met 'n laptop nie. Salmenay Verwy is gekies om die beauty skool te verteenwoordig in die provinsiale hairdressing kampioenskap. Ongelooflik geluk. In die fantasy style afdeling, want haar kop is mos op 'n ander planeet. Ag, shut up jy. Shut up jy. Shut up jy. Ai, shut up julle al twee. Toe sê hulle wors. Ou Melvin daar by my werk was een keer die beoordelaar by 'n body painting kompetisie. Wat is dit? Dis wanneer hulle kaal vrouens verf dat dit lyk of hulle klere aan het. Baie kunstig. Ag, asseblief, is net terte wat aan sulke kompetisies deel. Nee, dit was by 'n baie eksklusiewe klub. Melvin moes 'n aand pak met 'n swart strikdasie en alles aantrek. Ah, is dit? Ja, in Krugersdorp by die Vleispaleis stripklub en kroeg. Hoor julle saam met wat se common rubbish werk julle pa? Ek wonder of my pak my nog gaan pas, want ek moet dit volgende Saterdag aantrek. Hoekom? Vir Tenis se ma se troue, want sy wil trou voordat haar maag te groot is. Wat gaan jy aantrek? Want ons het nie nou geld om 'n nuwe rok te koop nie. Ek gaan my matriekafskeidrok aantrek, ma. Ons ook nie geld vir nuwe skoene en 'n handsak nie. Hoe ken ma my? Presies, dis hoekom ek jou nou al sê. Dit ons hek wat daar oop gaan. Ja, pa, en kyk wie staan daar. Ouma. Visagie, wat die hel soek jou ma hier die tyd van die oggend? Ek weet nie, dalk het sy na my verlang. Nee. As jou ma so vroeg in die oggend hier aankom, is dit nooit goeie nuus nie. Ouma is nie hier met haar oornagtassie nie. Ag, dankie tog. Sy is hier met 'n helse tas. Daar trek my maag op 'n knop. Gaan help jou ouma met haar tas. Visagie, ek waarsku jou. Ek is op die rand van 'n nervous breakdown. En toe, kon jy uitvind wat jou ouma hier kom soek? Ouma en pa het opgehou praat toe ek nader kom om ouma se tee vir haar te gee. Ek gaan hierdie keer my voet neersit. Jou ouma het haar eie blyplek. Sy kan nie sommer net hier kom bly wanneer sy lus kry nie. Wel, ek glo nie ouma gaan hier bly nie, want toe ek aangebied het om haar tas in die spaarkamer te gaan sit, toe sê sy vir my, "Nee, my tas bly net hier." Maar ek hoop jy's reg. As sy hier oorslaap, voel ek sommer ontuis in my eie huis. Shame, arme Tenis is in 'n toestand oor sy ma se troue. Ek Ek is so bly daai vrou het iemand gevind wat haar waardeer. Sy's deur genoeg hel met daai vorige suiplap van 'n man. Teenie sê dit voel vir hom asof sy ma 'n nuwe lewe begin het. 'n Nuwe man, 'n nuwe van en 'n nuwe kind. Wat is presies wat sy gaan doen? Hy behoort bly te wees vir haar. Ek weet nie. Ek sal niks daarvan hou as ma dit doen nie. Wat laat jou vir een oomblik dink dat ek jou pa gaan los? Ma en pa stry verskriklik baie. Wat dink jy regtig so? Ja, ma. En mense van die kere oor niks. Ag, dis omdat ons albei soveel passie het. Hy's vol strooi, maar ek bly baie lief vir jou bliksem. Maar ek is baie bly om dit te hoor. Ek dink ek is stupid omdat ek nie 'n flop en computer kan werk nie. Ek sal maar leer as ma wil. Miskien moet ek tog Dr. Proctor se aanbod oorweeg. Ek voel ek raak al hoe meer agter. Tot Rosie wat by ons werk tee maak is gereeld saam met Marie op flop en Facebook. Ek weet nie eens mooi wat dit is nie. Wat 'n aanbod, ma? Om vir komputerlesse te gaan vir my eie persoonlike loopbaanontwikkeling. Sal dokter Proctor daarvoor betaal? Ja, mens kan seker so sê. Toe, sê reg om te ry. Wat is dit wat ma nie vir my sê nie? Hoe nou? Waar gaan ma hierdie komputerlesse kry? By Dr. Proctor. Hy weet ontsaglik baie van komputers af en hy het 'n ou laptop wat ek kan kry. Pa gaan niks daarvan hou nie. Maar moet dan nie vir hom sê nie. Kom ons waai, ek wil nie laat wees. Wat maar eintlik vra is geld. Ek vra jou hulp. Is dit? Nou presies hoe kan ek help? Jy kan 'n internettransfer maak direk in my spaarrekening in. Dit is nog steeds geld. Amper almal van huis Lelieveld gaan vanmiddag op daai bus wees Bella Bella toe. Dis Warmbad se swart naam. En dan gaan hulle lekker daar bly tot die naweek. Wil maar baie graag 'n bietjie wegkom. Weg van die stad se gewoel af, 'n bietjie ontspan in die natuur. Wie weet. Môre oormôre is ek nie meer hier nie en dan gaan jy bitter spyt wees dat jy my nie gehelp het nie. OK, ek sal die geld op ma se rekening sit. Maar ma moet asseblief nie vir Molly 'n woord hiervan sê nie. Eintlik is dit 'n skande dat jy so onder deur die tafel jou eie ma help. Ek is after all jou ma, I love you know. Hoe laat ry die bus? 4 uur van huis Lelieveld se ingang af. Nou hoekom het ma dan ma se tas hier ingebring? Omdat Errol my 4:15 hier kom oplaai. Dan is die bus al weg. Met Errol se onredelike vrou wat hom nie verstaan nie, Bella Bella toe. En ma, Ek gaan saam met Errol Sun City toe. Sun City. In een van daai goedkoop timeshare plekkies, okay? Ek tog ma wil die geld hê om saam met die ou mense Warmbad toe te gaan. Is jy laf? Errol kom my juis hier optel, want as hy my by huis Lelieveld optel, sal daar een of ander nuuskierige agie beslis ons sien en dan is die hel weer los. Ja, maar dit verander nou alles. Ek weet nie of ek vir ma kan geld gee om saam met 'n ander vrou se man weg te gaan nie. Dit het absoluut niks met jou te doen nie. Sit jy net daai verdomde geld in my rekening, jou suinige instrument hooligan? Wat as ek weier? Dan sal ek maar hier by julle bly tot die einde van volgende naweek. Ek is seker Molly sal dol wees daaroor. Is mammie se bankbesonderhede nog dieselfde? Ja, natuurlik gaan haal jou laptop. Jy kan my maar vanmiddag kom optel, my varkie. OK. OK, moenie laat wees nie en moenie jou pilletjies vergeet nie. Ja, daar's 'n die blouetjies. Ek weet Hardus was eintlik die leier. Maar nou dat hy in die Kaap is, kan ons seker nog steeds daarmee aangaan sonder hom. Net ek en jy. Ons gaan 'n meisie ook nodig hê. Iemand wat kan beweeg en nie skaam is om 'n bietjie lyf te wys nie. Ja, natuurlik. Maar waar gaan ons so 'n cherry kry? Wat van as sy ook 'n hele paar tattoos het? Hey, lol jy nou alweer met Charmenay? Sy's perfek. Sy hoef nie eers te kan sing nie. Sy moet net bietjie kan suggestief beweeg, soos daai girl in die vraag. Ek weet nie of ek gemaklik is daarmee nie. Is jy jaloers? Eintlik. Ja, ek is. Hoekom? Sy's dan jou meisie. En dis hoekom ek nie wil hê sy moet so seksie beweeg voor ander ouens nie. Jy moet onthou, ander ouens kan haar net begeer. Jy het haar. Hoekom wil jy so skielik aangaan met die band? Ek dog is verby toe hardes waai. Ek wil graag iets doen wat my ma sal trots maak. En jy reken om te sing in 'n band sal dit doen. As ons famous is, sal my ma weet dat ek nie die washout is wat haar boyfriend sê ek is nie. Dan sal ons seker die band se naam moet verander. Nee, ek's mal oor die ou naam. Al wat verander, in plaas van 3 is dit nou 2 guaras en 'n para. Ons sal met Charmenay hieroor moet praat. Sy het ook 'n sê hierin. Waaroor moet julle met my praat, my ou beer? Kan jy sing? So bietjie. Kan jy seksie dans? Baie. Baie. Ja, vra my ou beer, hy het al baie van my seksieste moves gesien. Is dit? Ja, dis so flippend seksie, dis amper age restricted. Ooh, jou ou charmer. Ons wil jou graag in ons band hê. Geluk, maar ons wil eers die naam met jou uitklaar vir jou goedkeuring. Wat is die naam? 2 guaras en 'n para. Cool, ek's mal daaroor. O, en ek is mal oor jou. Ek ook. En nou as julle so vir my kyk, Gaan kyk jy met daai soort oë na Blapsie. Nie na my nie. I'm taken. Toe, sê hom my beer. Ja, voetsek, ons wil privaat wees. okay, ek waai. Bye. Ja. Waai, papegaai. Ek like dit as jy so kwaai raak. Is dit? Ja, raas met my ook toe. Shut up vir my, ek wil vry. Wie se idee was dit? Jou broer se. Hy wil nou skielik met alle geweld weer 'n band stig. Is dit? Ja, en net met my en Charmenay. Ons het hom probeer uit dit praat, maar jy weet hoe hardkoppig kan vaatjie wees. Is jy seker dis nie jou idee om weer die band te begin nie? Ek het net ingestem. Ek weet wat dit beteken vir vaatjie om famous te wees. Wie se hele band gaan famous wees? Dis die enigste rede hoekom enigiemand 'n band begin. Wat van om goeie musiek te maak? Miskien in jou ouma se tyd. Vandag gaan dit meer oor die image en 'n goeie video met 'n girl wat bietjie dans en lyf wys. Is dit wat Charmenay gaan doen, hè? Dis wat Paatjie wil hê sy moet doen. Dan gaan jy met uitpeel oë haar beloer. Ja, nee. Ek gaan wegkyk en net konsentreer op my sang. Kyk hier. Staan hier stupid op my voorkop geskryf, hè? Nee, daar's niks op jou voorkoppie, maar daar is die begin van 'n klein pysietjie. Jy weet, partykeer is ek sommer lus en klap jou dusnis. Dit is iets wat jy lankal moes doen. Hoi antie. Vir antie se neus al beter. Ek is nie jou antie nie, van Rooyen. Wat moet ek antie dan noem? Mevrou Versagie. Om mevrou Visagie se neus al beter. Man, hou jy asseblief jou neus uit my sake uit. Vir wat kom pla jy vir Blapsie? Kan jy nie sien sy het huiswerk nie? Ek gaan nou loop antie Visagie. Nou toe loop, laat ek sien. Okay antie, ek waai. Bye blabs. Bye antie. Ja, ek weet nie wat sien jy in daai maargat rubbish nie. Tinus is eintlik 'n baie saggeaarde mens, ou. Ja. Ek ken 'n chance as ek een sien. Hoe laat is dit al? Ek wag vir my saamry geleentheid. Ouma bedoel seker Errol. So what? En dis meneer Kotse vir jou asseblief. Waar is mevrou Kotse? Jy weet. Jou pa is vir my 'n geweldige teleurstelling en nou nog meer omdat hy so 'n verskriklike klikbek is. Ooh, daar is hy nou. Gaan haal my tas en bring dit hek toe. Ek kom, Errol. As jy so lyk of die hond jou kos geëet het, Ek voel eerder asof ek die hond se kos geëet het. moet vir my sê jy het alweer een van daai garage pies geëet. Nee, dat daai flippin Abdullah's brake pads en batteries oor kan die straat. Hy steel ons customers. Hoe doen hy dit? Hy het net so groot bord daar by sy paadjie gesit wat sê Abdullah's for top quality imported batteries or pay double across the street for genuine Mampara batteries. Maar dis seker teen die wet. Wat 'n wet. Die wette is nou so de mekaar. Nie eens die polisie weet wat wet is en wat is nie. Hierdie land gaan by die dag agteruit. Ons gaan nooit ons seil staak haal met daai bliksem oor kan die straat nie. Jou ma is toe hier weg met 'n ander vrou se man. Ek kom maar net sê Errol. Hoeveel geld het jy haar die keer gegee? Huh? Moenie maak of jy my nie gehoor het nie. Net so 'n bietjie sakgeld, dis al. Jy weet, met al die geld wat jy al vir jou ma gegee het, kon jy seker al vir my 3 wasmasjiene gekoop het. Dis nie waar nie. Los dit maar vir eers. Ek het besluit om vir 'n paar private komputerlesse te gaan. Ek is moeg om so uit te voel as mense praat van Facebook en e-mail en Google. Ek het nie nou geld vir lesse nie. Ook nie vir 'n goeie tweedehandse laptop nie. Ek sal self vir die lesse sorg. En toe ek dit vir dokter Proctor noem, toe het hy vir my sy ou laptop gegee. Kyk, Is dit daai back mechanic se ou laptop? ja, hy het twee nuwes. Molly, daai komputer is miskien 'n bietjie te gevorderd vir 'n beginner. Miskien moet ek en jy ruil. Is dit? Ja, daai ding gaan jy net afskrik en deurmekaar maak. Hoe stupid dink jy is ek? Nie baie nie. Dink gatsie, my laptop is groter, beter en vinniger as syne, joune en Blapsie se saam. Jy weet daai laaitjie weet ook nie net wat om te sharp nie. En Blapsie het my gewys hoe mens omtrent enige iets kan opsoek met daai Google. Nou is dit. Charmaine het my op Facebook gesit en nou is sy besig om my te wys hoe om dit te werk. Daai Facebook kan baie gevaarlik wees. Wat wie daar gaan Peter? Ek tog jy sou bly wees dat ek nou opvang en uiteindelik my eie komputer het. Ja, ek is bly vir jou. Regtig. Maar daai laptop is iets wat ek baie graag eendag sou wou hê. Nee, hier is myne, los dit uit. Jy het mos jou eie komputer. Jy weet mos waarvoor staan PC. Ja. Portable computer. Nee, dit staan vir personal computer en dis presies wat die een is. Personal, persoonlik, myne. Wat die hel soek jy hier? Waarna het ma gekyk? Die opvoedkundige goed. Toe maar, ek het niks gesien nie. En as ek dalk iets gesien het, sal ek niks vir niemand sê nie. Ja, sal oor my komputer. Toe maar ma, almal wat vir die eerste keer Google gaan kyk na daai soort sites. Dis laat. Wat wil jy hê? Ja, is amper 12:00. My warmwatersakkie het koud geword. En ek wil hom net vol kookwater kom maak. Maar die ketel gaan te lank vat om te kook. Maak dit vol met warm water van die kraan. Moet ma nie ook gaan inkruip nie? Ja, ek wil net gou weer klaar wees, dan gaan ek ook kom slaap. Lees, ek sal nie kyk nie. Nee. Gaan klim jy in die bed. Ek sal jou warm watersak vir jou bring. Toe. Verdwyn. OK, ma. Is dit al wat ons vanoggend kry om te eet? Ja, ma voel nie lekker nie. Ek kan so sien. Gaan maar nie vandag werk nie. Nee. Ma het ingebel en haarself afgeboek. Is maar siek. Nee jong. Jou ma het gisteraand nie geslaap nie. Hoekom nie? Ek het haar gewaarsku oor daai laptop. Dit is te gevorderd vir haar. Ag, shut up, Bos. Ekskuus. Ek het die helse kop seer, okay? Eet julle blerrie ontbyt en verdwyn dan dat ek kan gaan slaap. Ma het gesê jy moet my vandag gaan aflaai met haar kar. Ek hoop regtig nie ma het 'n relapse gehad nie. Nee, dikgat, ek het nie 'n druppel gedrink nie. Tevrede? OK, ek is net bekommerd oor ma. Jou ma het gisteraand 'n baie erger drug ontdek. En dit is Googling. Ek hoor jy het 'n probleem daarmee dat ek met jou boetie en boyfriend saam 'n band wil stig. Het jy net nou alweer gaan storieetjies aandra? Ek neem jou nie kwaadlik nie, want as ek dans, val al die ouens se bekke oop. Is dit? Maar as ek sing, verdwyn al my magic. Wat bedoel jy? Ek kan nie eintlik sing nie. Au. Ek is bly om te hoor daar's iets wat jy nie kan doen nie. Ek het gedog jy is perfek. Ek is amper, maar vergeet nou daarvan. Faatjie sê jy kan baie oulik sing. So what? Moet nou nie arrogant raak nie. Ek het gekom om jou om te praat om saam met ons in die band te wees. No thank you. Moet ek nou daar gaan staan sodat jy net nog mooier en maerder kan lyk? Jy weet, jy onderskat jouself vreeslik. Net 'n bietjie make-up En die regte klere en moves en jy sal ook laat die ouens se bekke oopval. Dink jy regtig so? Of wil jy net 'n fool van my maak? Hel my, jy's uptight. Kan jy net vir een oomblik van jou hang-ups vergeet en laat ek vir jou 'n paar tips gee? Wat se tips? Hoe om amper net so seksie soos ek te wees. Hæ? Kom join ons band. Ons het al klaar die naam verander om jou in te pas. Dis nou die Quaras en Paras. Ek het my soos 'n stout kind gedra. Sorry. Hæ? Huh? Ek het daai laaste woord nie so mooi gehoor nie. Kan jy dit asseblief herhaal? Jy het gehoor. Jy is net nie gewoond daaraan dat ek daai woord sê nie. Ja, dis nie eintlik iets wat mens van jou af hoor nie. Ja, okay, vryf dit in. Sorry, jou bliksem. Wat met jou gebeur het, gebeur omtrent met almal as hulle die eerste keer die internet ontdek. Ek weet Blaps het my gesê. Maar jy het nie idee wat met jou gaan gebeur as jy weer so 'n spul geld vir jou ma gee nie. Ek het dan niks gegee nie. Nee, nooit nie, ek weet. Jy het 'n internetbetaling op haar rekening gemaak. 'n Baie klein enetjie. Blaps het my ook gewys om by die bank in te log, Is dit? Met my geheime PIN en password. wat jy agter op jou mousepad geskryf het. Ek weet nie of ek daarvan hou dat jy so vinnig rekenaar geletterd word nie. Ek dink self dat ek dit bietjie oordoen het. Hy raak nie vanaand aan daai laptop nie. Was gisteraand baie alleen in daai bed. Toe maar vanaand gaan ons vroeg inkruip. Dis nou te sê as jy jou hande van my laptop kan afhou. Hoe nou? Ek het besluit om jou te ruil. Joune vir myne. Regtig? Hoekom klink alles wat jy nou sê skielik so seksie? Want ek wil hê jy moet gaan stort sodat ek jou bietjie kan Google. Jou rowwe bliksem. Onmiddellik skat.